Nader. Wil julle opkom? Ek dink ek as jy my gaan help dalk. Ja. Okay, jy kan opkom, daai ou daar in die oranje kan opkom. En hierdie ou wat hierso sit, hy kan ook opkom. Ek dink hy moet opkom. As hy. Dat kan. Soos ek sê, ek kry stage fright met hierdie liedjie, so julle moet my definitief help, hoor. Hierso. So kom staan maar 'n bietjie hier uit, wyd en versprei, dat almal julle mooi kan sien. As hy. Julle raas. Ek kom hy. Die liedjie se naam is Uitnaam. Uitnaam. Ek sê julle moet 'n bietjie dans. I saw my mouth in it, but my come geyer. I saw you from my eyes, but I fire. I saw you, but it was the greatest fryer. I saw my. I saw the mice, but you seen the beaver. I saw the under I was lying a leather. Dankie julle. Oor die ek sien julle het fans hier so.